Goeienaand op hierdie wonderlijke vrijdagavond. Ek so blij, dis vrijdag. Sien so uit aan die naweek. Ek dink hierdie naweek gaan ek my motorfiets een beetje aan die gang kry, een beetje in die straat afry. Ek weet nie waar jy nie, maar gaan dit ry. Ek sien so uit aan die naweek, maar dis vrijdagavond. En ons is weer so rondom die woord van die lees van die Here. En jy sal onthou, dinsdag het ek een beetje met julle gesels oor Jesaja en sy roeping is bezig om te praat oor manne en vrouwen wat die Here geroep is en hulle ondervindings wat hulle gehad het. Terwyl ons allemaal hoor hoe die Here van ons roep, dat ons ook een getuienis in ons eie hart het as die Here wat ons roep wat gebeur by ons. En ek gedink, kom ons kyk na Bybelse voorbeelde, manne en vrouwe, en wat hulle ervaar het wanneer hulle so die roeping van die Here ervaar. Ek is steeds bezig met Jesaja 6, waar die Here om geroep het. Ek het gehoor, dat meneer Johan en Rian het baie daar aangehaal, en het is my so speciaal om het nou vanavond so met julle weer te kan deel, die tweede gedeelte. Naast die verder mee gepraat het oor die, dat Jesaja was op die rechte plek, was in die tempel geweest en hoe die Here hom afgesonder het in heiligheid, maar daar die koelkie vuur het op sy lippe kom raak. Hy die heilige in Israel het nodig gehad, dat die Here hom verre van ons afsonder. En nou wil ek graag gedeelte vir julle lees, uit die hoofstuk 6 en wel vers 8, want nou wat alles nou gebeur het, is geroep en hy is afgesonder nou, en nou kom dit eindelijk by waarom die Here hom roep. Hy sê, daar in vers 8, toet ek die Here oor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? En ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Kostbare getuienis, amper soos pick me, asseblief, ek wil dit doen. So teenstelling met wat Moses, en dink aan Jeremia, Moses het baie verskonings gehad, Jeremia het gesê, ek is te jong. Jesaja sê dadelijk, stuur my. Het is so speciaal dat hy die vermoe het om te kan hoor wat God sê. Hy sien hom, maar hy hoor ook. Met ander woord, hy is gefokus op die Here en toe die Here vra, toe sê hy, stuur my. Miles Monroe het altyd een illustratie gebruik van een begrafplaas wat die treurigste plek op aarde is. Die begrafplaas lê al die drome wat nooit waar geword het nie. Al die toere wat nog gedoen ons word, al die boeken wat nog geskryf ons word, al die liedjies wat nog geskryf ons word en gesing ons word, al die planne wat nie uitgewerk het nie, ons nie kans gehad daarvoor nie, die dood het ons vinnig kom inhaal. Dit is so jammer dat een mens jou skeppingsdoel mis. Die plan wat die Here vir jou het, en hy oomblik as hy met jou praat, dan hoor jy nie, jy luister nie, en dan mis jy dit. Want op dit nie die hel sou wees, waar ons sê, ek is so jammer, ek het Godse roepstem gehoor, gemis. En in hierdie specifieke geval kom Jesaja as een voorbeeld vir my ook. Onmiddellik sê hy, stuur my. Ek weet nie vanavond of die Here vir jou roep nie. Dalk roep hy jou vir voltydse bediening. Dalk roep hy vir jou speciale taak in die kerk. Dalk is daar speciale gawes en talente wat die Here vir jou gee wat hy wil gebruik. Maar iewers stoot jy nog steeds sy roepstem weg. Jy wil nie luister nie. Daar is nog baie tyd. Ek sal dit nog doen, ek sal nog daarby uitkom. En vanavond sê die Here, wie sal ek stuur? Wie sal die boodskapper wees? Wie sal die verkondiger van die koninkryk wees? Wie gaan die liefde van God uitdra? Wie gaan vergewe? Wie gaan help? Wie gaan barmhartigheid wees? Wie gaan bemoedig? Mag het wees dat die Here vir ons getrou sal ag, so getrou sal ag, en ons self so in ons openbaar dat ons vanavond in hierdie aand, dat eendag die stem van die Here sal hoor. Vanavond sê hy, wie sal ek stuur? Mag jou en my antwoord wees, Here, stuur my asseblief, stuur my, ek sterf as u my nie stuur. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons die aanroep is Vader, dan dank is vir die plan wat hy vir ons lewe het. Was het benauwdheid in my hart en almal wat vanavond luister na hierdie insetsel, hierdie video insetsel is ons benauwd dat ons die stem sal mis. En ek kom tenminste saam tegen die vriende van my en sê, Here, ons is gewillig om te doen wat hy vir ons vra. Hier is ons hande, ons voete, ons wese, alles wat ons is, bring ons na u toe en sê, Here, stuur vir ons. Sien asseblief my vriende, sien die mamas en die papas en die kinders vanaan, dat ons as gesin is, soos Josia sal sê, ek in my huis, ons sal tenminste die Here dien, ons sal die wil van God doen, ons wandel in die koninkryk,
en voer al die opdrachten en bevelen voor ons uit ook in ons levens. Die eer word vanavond baie speciaal so aan u ook. Amen. Mag die Heere vir u seën. As hy vir u uitdaag, my vrienden, moet nie nee sê nie. Sê ja vir die Heere. Hy wil ons stuur, hy wil ons gebruik, daar is werk wat gedoen moet word. En het was specifieke doel, het hy jou siel gered. Specifieke doel roep hy jou vanaan, want hy wil jou gebruik. Al die eerboot aan die Heere, het ons mekaar weer so dinsdag ontmoet. Ek sal nog sondag aand praat ek met julle by die Bybel, die biduur. Maar sien mekaar weer volgende dinsdag, dan sal ek die volgende persoon wat die roeping van die Heere ervaar het weer met die deel. Maar tot dan, soos die Heere wil, dat het baie, baie goed gaan met die. Tot ziens.